Goeiedag en baie welkom weer hier saam met ons by Alberton Lewensentrum en ook baie welkom aan al ons woordkykers wat vandag weer ingeskakel het op ons erediensttyd. Nou ons gaan vandag praat oor God genees ons dade, ons denke en ons emoties en die kracht wat hy het om ons regtig nie te maak in ons binneste. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. En die teenwoordigheid de liefste tot die eer. Mijn neerwijk voor die troon, want die het mij geroep gehoor. En die blijft nog getrouw. Ik zal die altijd lief hebben, want die is in mijn leven. Is die bron van mijn kracht. Die rots by wie ek skuil, die heerse van my hart, volleindiger van my geloof, ek prijs die naam, o Heer, en ek het my hande hoog, die is sal wat ek begeer, die is goed in Jesus. Die is mijn God, is heilig hier, is heilig hier, is Ons is bezig om te praat oor die ritme. God is die weg en hy genees jou en my om in sy karakter te groei. Hier is iets van ons groei in ons heiligheid, ons groei in ons binneste as mens, ons groei om te lyk soos Jesus gelyk het. En hier is een groot geskenk vir ons, want wanneer ek en jy meer en meer verander na sy beeld te gelykenis, is daar net meer lewe in ons. Nee? Daar is meer energie, meer passie, meer liefde. Die lewe is een beter plek as ek en jy dit net kan regkry, om meer soos Jesus te lyk en te leef. Daar is iets van sy lewe wat aansteeklik is, dis iets van sy lewe is die regte jy, die ideale jy, is die beeld van Christus. Dis hoe jy gevorm is, dis jou potentiaal, dis amper al wanneer jy gaan gelukkig wees, is wanneer hy jou genees om in sy karakter te verander en te groei. En ons gebruik hier die verpleegstershoed, nee, van die nurse, die caring, die verzorging, die geneesende kracht, wat Christus in jou en my lewe het. Van hierdie geneesings, is baie keer 'n inspuiting, is baie keer 'n operasie, is baie keer 'n pilletjie, is verskillende prosesse in ons lewens, dis verskillende paaie wat gestap word, baie keer is dit radikale ingrypings, baie keer is dit klein, sagte stemmetjie, fluisterings in jou en my binneste, hoe God kom en ons genees. Nou vandag wil ek met jou praat oor die hele beginsel van waaruit bestaan jou hele lewe en hoe werk lewensverandering. Laasweek het ons gepraat oor erken jy wil gesond word en soek areas, wys die areas uit waarin jy genesing wil hê. Vandag so iets oor hoe werk ons lewens. Ek wil jou na 'n skets toe vat. Skets wat ek een oggend in my stilte tyd net gekry het, nadat ek boeke gelees het en die woorde het oor en oor by my uitgekom. Ons bestaan uit gewoonte dade, gewoonte emosies en gewoonte gedagtes. Nou as jy gaan tyd vat en net hieroor bietjie dink, dis die slotsom van jou en my hele lewe. Is gewoonte emosies, gewoonte dade en gewoonte gedagtes. Dis wie ek is, dis wat my lewe is, dis waaruit ek bestaan, oor en oor, 'n geprogrammeerde emosie. As sekere goed gebeur,
kom daar dadelijk sekere emoties bij mij op. Als sekere emoties bij mij gebeur of plaasvind, dan krijg ik dadelijk een klomp gedachten over mensen en dingen en omstandigheden en over mijzelf. Gewoonte emoties en gewoonte gedachten lijn na gewoonte daden en ik reageer op een zekere manier. Nou, ons kan een paar oefeningen doen. Kom ek gee vir mans een voorbeeld. En hierdie voorbeeld het weer, een nacht toe ek met ouwe sit in keier, het hierdie voorbeeld opgekom. Jy kom by die huis, en daar is nie moeite gedoen met jou kos in die aand nie. En dadelijk kom daar een gewoonte emosie by jou op. My vrou waardeer nie die harde werk wat ek doen om vir hierdie gesin te sorg nie. So daar is een gewoonte emosie. Daar is dadelijk hierdie minderwaardigheid, hierdie woede, hierdie kwaad, hierdie sy het nie respect vir my nie. Dit lei na een klomp gewoonte gedagtes, nee? Ja, ek het verkeer en getrou, ek seker van Betty sal vir my lekker kos maak, jy weet, sy het omgegee vir my, en sy so my waardeer het, en sy so die kar wat ek gesorg het, of die huis, of die dak, of wat ek al, dadelijk is al klomp gedagtes, en die gedagtes is erg, nee? Dus sy doen het altyd, sy gee nie vir my om nie, en is al die wrede gedagtes. Nou, gewoonte emoties, maar gewoonte gedagtes, lei na gewoonte daad toe. En binnen secondes is daar een atmosfeer in die huis, pa se wange is net so dik en sy kuite is opgeblaas, want die is nooit ordentlike kos in die huis nie, en ek word nie waardeer nie, en ander sal my liever hê. En hier is een hele gebeurtenis net, omdat ma heel middag kinders rondgeruid en die tyd gehad het, om extra moeite aan die kos te spandeer. Sy is lief vir haar man, sy waardeer wat haar man doen, sy doen moeite vir hom, maar as gevolg van een gebeurtenis, hierdie hele slotsom van sirkel. Nou, dit is een voorbeeld, en ons kan 1000 hiervan maak. Een gewoonte daad, lei na gewoonte emoties, gewoonte gedagtes, en so speel dit oor en oor. Nou, as ons praat van God wil my kom genees, weet jy wat wil die Here kom doen? Hy wil een van hierdie net kom breek. Hy wil het net kom stop in jou en my lewe. Jakobus praat so mooi oor hoe bestaan ons. Hierdie sirkel, die proses wat sonde en versoekings, gewoonte, dade, emosies in jou en my lewe speel. Kom ons gaan kyk, Jakobus 1 gebruik hierdie woorde. Hy sê, maar een mens word verlei deur sy eie begeertes. Gewoonte dade, gewoonte emosies, gewoonte gedagtes, wat hom aanlok en saam sleep. Daarna, as die begeertes bevrug geraak het, met ander woorde, ek het begin dink oor, ek voel dit, dade is begin doen, dis oor en oor, ek is deur daai sirkel, wanneer het bevrug geraak het, bring dit die sonde voort, en as die sonde ryp geword het, loop dit uit op die dood. Moet nie jylle self mislei nie, my liewe broers. Wat Jakobus hier sê, is heel eenvoudig dit. Hierdie sonde, gewoonte gedagte, gewoonte emosie, gewoonte dade, hy sê dit gebeur in een sirkel, dit hou aan en aan, en wanneer hierdie sirkel oor en oor plaasgevind het in jou leven, het jy die resultaat van dood in jou leven. Ons het laas week daarover gepraat. Jy kry seer en jy maak seer en jy weet nie waar kom het vandaan nie, dis net hierdie emoties wat jy voel, dis hierdie gedagtes, dis hierdie dade wat jy net nie kan stop nie, en die uiteinde daarvan is die dood. Nou, my en jou vraag is iets van, as ek jou kan terugvat, hoe stop ek het? Hoe verander ek dit? Nou, eerstens wil ek vir jou sê, God sê, ek is die weg. Ek wil jou kom genees, ek wil jou kom help, hoe om hierdie gewoontes te breek in jou leven, nuwe ritmes aan te leer, nuwe emosies, denke oor jouself, nuwe gevoelens oor jouself, nuwe emosies en denke oor jou identiteit, oor wat gaan jou gelukkig maak, nuwe dade van oefeninge, geestelike oefeninge van jou mond en jou hande en al die goed. God sê, ek is die weg. En ek kan jou lewe verander en jou genees. Een van my gunsteling versies wat ek al op skool gekry het, is 1 Korintiërs 10. 1 Korintiërs 10 vers 13. Kom, ek gaan lees dit vir jou. Hy sê, onthou, die versoekings wat oor julle pad kom, is nie uniek nie. Nou, kom, stop net eers gou daar. Ek het al soveel keer gevoel, net arme ek word versoek.
O, die duivel is op my keuse. Niemand verstaan my versoekings en my issues en my insecurity en my gebrek aan liefde en my gebrek aan wat ook al nie. Hy sê, nee mense, ons allemaal word dieselfde versoek, gewoonte dade, gewoonte emoties, gewoonte gedagtes, dis in ons allemaal se lewens, dis oor en oor binnen in ons, ons allemaal gaan daardeur. Hy sê, ander ondervind dit ook, God is getrou, hy sal keer dat die versoeking te sterk vir julle word. Midden in die versoeking sal hy vir 'n uitweg sorg, sodat julle dit kan verduur. Die ou vertaling praat ons daar van, geen versoeking wat jou oorkom, is meer as wat jy kan hanteer nie. En in die versoeking sal God vir jou 'n uitkoms gee. Wat hierdie skrif sê, is God het die vermoë om die patroon in jou leven, die ritme van gewoonte gedachte, gewoonte dade, gewoonte emoties, God het die kracht, die macht, die vermoë om het te stop, net te breek. Kyk hoe eenvoudig is die leven. Weet jy hoe verander jy jou leven? Stop het net. Stop net. As jy 'n gedachte kry van, niemand het my lief nie, niemand waardeer my nie, ek is nie goed genoeg nie, stop die gedachte. Moenie laat die gedachte aanhou gaan na gewoonte emoties toe nie. Wanneer jy by 'n gewoonte daad kom, stop het. Moet het nie doen nie. Dis so eenvoudig soos dit. Ek onthou, ons het eendag hier so in die gemeente na die videoklip gekryk van die berader, wat in sy kantoor sit, die sielkundige, en hy het net 15 minute afsprake. En allemaal sê vol, maar hoe kan jy in 15 minute mense help, berading doen, sielkundig mense evalueer? En hy sê, sit die kamera op en kom kyk hoe doen ek het. En dan kom die mense in, dan vertel hulle om hierdie hartseer emosie, of hierdie hartseer daad, of hierdie hartseer denke waarmee hulle werk. En dan kyk hulle so en dan sê hy vir hulle, stop het. En dan sê hulle, oké, okay, dis wat ek wil doen, ja, maar hoe moet ek het doen? Dan sê hy, stop het. En ons het so, ek onthou, ons het so 2-3 minute daarna gekyk, oor en oor, waar hy net sê, stop het. Daar is nie aan 'n manier nie. Daar is nie 'n uur gesprek om jou 'n diepe sielkundige evaluering te gee van 'n gewoonte daad, 'n gewoonte emosie, 'n gewoonte dit, waar het vandaan kom, wie se skuld sit, jou pa, jou ma, jou ouma, jou wat ook al, jou werk, jou baas, al hierdie diep sielkundige, hy sê, hey, stop het. Nou, ek onthou die eerste keer dat ons daarna gekyk het, so in die week of die volgende sonnag kom jy van die lidmate na my toe en sê, ek staan die oggend op en ek sê, o, ek moeg, ek sien nie uit na hierdie dag nie, en is dit rowwe week wat voorlê, en die tannie sê, ek dink sy 5-jarige of 6-jarige seentjie sê net van, mama, stop het. En sy wil terugpraat en sy klik net daar, in die oomblik klik sy, o ja, sonnagse preek, stop het. Ek kan kies hoe voel ek. Dit gaan 'n great week wees. Ek hoef nie my gedagtes te laat gaan op al die negatiewe, al die seer, al die moeilikheid wat hierdie week kom nie. Stop het. Net daar en dan, stop het. Nou, dit klink dalk vir jou soos, Andries, die lewe is moeiliker as dit. Regtig? God sê, saam met die versoeking, gee ek vir jou 'n uitkomkans. Christus is lief vir jou. Ek het gesterf vir jou. Ek het jou vergewe, ek het jou verlos, ek het krag vir jou, ek het die gees binnen in jou, ek het my liefde in jou hart uitgestort, sterker is hy wat in jou is, as hy wat in die wereld is, ek kan aanhou en aanhou oor al die beloftes, wie ons is in Christus, en eindelijk sê God net vir jou, stop het, jy is meer as dit. Ek het jou genees, ek het my krag in jou uitgestort, as jy begin op die negatiewe emosies, stop het. As jy begin dink aan 'n negatiewe dade, wat jou lewe seermaak en die mense om jou seermaak, stop het, net daar. Nou, jy sê dalk, oh nee Andries, daar moet iets anderster wees, daar moet 'n 10-stap proses wees, daar moet moeilike, complicate, diep skrifte en teologie wees, van hoe God my wil genees. Weet jy wat die stap wat hy kom? Hy sê, ek het klaar vir jou gesterf, ek het klaar my gees in jou uitgestort, my seun is klaar binnen in jou, sy saad is binnen in jou, my goddelike natuur is binnen in jou, die woord is binnen in jou, al die goed het ek klaar vir jou gedoen, stop het, breek het, maak het dood vandag. Nog een skrifvers waarover ek mal is, wat het so duidelik sê, is Kolossense 3, Kolossense 3 vanaf vers 5, waar hy sê, daarom moet julle die volgende wereldse dinge afsterf, stop het, maak het dood, sê hy,
wat deel van jullie leven is. Seksuele zondes, stop het. Onreinheid, stop het. Welle, stop het. Slechte begeertes en gierigheid, wat van geld te God maakt, dit is oor sulke goed dat God zijn straf ongehoorzame mensen tref. En dan sê hy die woorde, vroeger was hier die dinge ook deel van jullie levensstijl. Vroeger was het daar, maar jullie het het gestop. Het is niet meer daar nie. Dit het opgehou in jou leven. Hoekom? Want God het jou kom genees. En hy het die kracht om het te doen. Hy kom breek een gewoonte gedachte, gewoonte emotie en een gewoonte daad. Hy kom net en hy sê vir jou, moet nie dit dink nie. Moet nie mediteer, hoe lekker sal het wees as ek dit wen of dit steel of dit in die handen krijg. Moet nie gaan staan en dink, wat sal het wees as ek met die en getrouwd was of die ver gehad het. Moet nie gaan sit en dink, hoe lekker gaan ons party as ons dit drink en dit gebruik. Moet nie, stop net die gedachte, stop net daar. Moet nie die emoties koester van ek is nie goed genoeg nie en ek verdien dit en niemand het my. Moet nie die, stop het, net daar. Dan gaan hy verder, hy sê, maar nou moet jylle ook nog van al die volgende ontsla raak. Hy sê net, maak het dood, stop het. Hy gee nie 10 moeilike stappe, hoe gaan jy ontsla raak nie? Hy sê net, raak ontsla. Kwaad wees, woede bye, gemeenheid, gevloek, vuiltaal moet nie uit jylle mond kom nie, moet nie vir mekaar lieg nie, jylle het mos die vorige mens en sy praktyke soos kleren uitgetrek. Raak ontsla, trek het uit. En die nieuwe mens aangetrek. En hier kom jou geheim. Hier die mens kry voortdurend nieuwe insig en word so verander en niet gemaakt om al meer soos sy skepper te lyk. Hy sê, hier is die manier hoe jy jou leven verander. Stop hierdie seer goed wat jy doen. Hoe stop jy dit? Het is soos ou kleren wat jy uittrek en jy trek Christus aan. Dit is iets van ritme 1 en ritme 2. God is beskikbaar en hy wil een verhouding met jou hê. God is liefdevol en hy ontmoet jou waar jy is. Dit is iets van trek Christus sy liefde aan, sy vergifnis aan, sy genade aan, sy oefeninge aan. Trek Christus aan en raak ontsla van hierdie ou goed. Jy sien baie van ons, ons gebruik hy verskoning waarover ons laas week gepraat het. Ek is al 38 jaar langs die bad van Bethesda en ek kom nie in die water om gezond te word nie. Dit is net een verskoning. Die skrif leer ons, die werk wat Christus aan die kruis gedoen het, is genoeg en klaar om jou en my te verander. Het is genoeg dat ek en jy kan kies wat ons dink, voel en doen. Het is genoeg om ons nie te programmeer met nieuwe ritmes, nieuwe gewoontes in ons lichaam en ons dade, om ons nieuwe mense te maak. Trek Christus aan. Hy is lief vir jou. Hy wil jou genees. Hy het een verhouding met jou. En ek en jy kan nieuwe levens leef. Het is die beginsels wat God sê, ek wil jou genees. Stop die seer goed wat jy doen. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Ek maak nou my hart oor, dat die daarin kan woon. Vergewe my sonde en maak alles goed. Ek wil graag die kind wees en rij voor die stad, op niet weer gebore. Ek neem Jesus nou aan. Vervul nou my wesen, hier die dors binnen my. Verander my geest en leer my nou
Ek wil saam met mense bid wat vandag sê, Andries, daar's goed wat ek net moet stop in my lewe. Dit voel nie altyd of ek die krag het nie, maar ek glo vandag Jesus, as ek hom aantrek, sy deel van my lewe is, as ek 'n verhouding met hom het, as ek groei in die kennis van my Skepper, kan ek het stop. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, geef vandag vir mense u lewe, u krag, u liefde, Christus, dat hulle hom sal aantrek en groei in hulle kennis van hom. En dit stop. Stop hierdie gemeene dade, hierdie liefdelose dade wat ons seer maak. Here, gee mense vandag krag om nie te dink, nie te voel en nie op te tree. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.